Wat bepaal wat se familie jy in is? Nou, hier is die ding, daar is 'n liggaam van Christus, dis kom al baie kerke is, maak dit sin? Maar jy gaan nooit regtig familie word as jy nie die DNA van lewende woord verstaan, hier vasmaak en hier saamloop nie. Wie stem saam met my dat daar 'n unieke salwing op ons gemeente? Amen. Nou, dis wat jy inkoop in die visie en dit wat ons doen en dit wat die Here sê vir ons sê moet gebeur. Dit is hoekom jy deel is van die familie. En soos jy deel is van die familie, word daai blessing of daai wat die Here doen word jou deel en die Here roep jou of rig jou in dit in. Ek het geen wanpersepsie dat almal nie gemaak is om deel van ons familie te wees nie. Toe ek baie jonk is, het ek die Here vertrou vir 'n massiewe groot kerk. En ek het hierdie groot kerke gesien en gedink, pragtig. Nou dat ek wys is, wyser, nog nie wys nie, wyser, het ek op 'n punt gekom wat ek besef het dat almal word nie noodwendig geroep om saam met my te loop nie. Wie het al vriende genooi en hulle het weer weggehardloop hierso, nê? Ja? Ja, julle hoor wat ek sê. Daai ou bly weg. Want hoekom? Daar's iets wat die Here oor ons sê, daar's 'n roep wat die Here oor die gemeente het. Daar's iets wat die Here droom oor lewende woord Durban wil en nou lewende woord Parel. Hier's die realiteit. Hoekom maak ons lewende woord Parel oop om nog 'n weermag op te rig? Dis so eenvoudig soos dit. Hulle dink hulle kom omdat dit lekker is tot ek die eerste keer gepreek het. Dan gaan hulle besef ek gaan moet doodgaan. OK. Dis wat Parel gaan interessant wees. Halleluja. Kan nie wag nie. Ek glo regtig en is vir oggend brand ek en hy gesels en hy sê vir my op pad hiernatoe vra hy vir die Here vir 'n profetiese preentjie net oor vandag se diens en hy weet nie noodwendig alles wat ek oor wil preek nie en hy sê toe die Here wys vir 'n interessante preentjie en hy kan dit nie verduidelik nie maar hy het amper gesien soos 'n een in gees. Hy het gesê soltaai maar dit kan nie 'n soltaai wees nie want dit maak nie sin nie en hy sê ook dit maak nie sin nie. Hy het net gesien hoe die Here 'n een in gees plek vestig en dis lewende woord Durban wil. Waar ons wat hy is een. En uit 'n plek van een van familie, wat doen ons? Die Here praat en 'n massiewe weermag reageer. Die Here praat met wie? My en Laurette. Ek beloof jou, as jy in Pretoria, weet al in Pretoria gaan by lewende woord gemeentes daar gaan besoek. Lyk dit soos ons? Glad nie. Hulle het 'n ander roep. As jy by Bloemfontein lewende woord instap, glad nie, totaal ander roep. En dis wat jy moet besef, ons het 'n unieke roep en dis familie. Het ek al die tieners laat uitgaan? Fantasties. Tieners, tot ziens. Ek kry daai nooit reg nie. Tieners onthou nou net, nê? As ons die geldjies opneem, dan kan jy net gaan. Dis kom ek nie afkondigings doen nie. Jy moet besef, dit wat die Here oor ons droom en dit wat hy oor ons sê, is uniek. En het gaan nooit jou deel raak as jy nie familie is nie. Eerste, wanneer jy die heeltyd besoek, dis great. It's awesome. Maar die deel van wat die Here by jou wil establish hierso, gaan nooit gebeur tot jy nie familie is nie. Ek sit op 'n stadium by die Here, en lidmaat vorms. Hoe klink dit verkeerd? Hæ? Lidmaat vormpies. En ek sê vir die span man, hoekom skrap ons nie die hele lidmaat vormpie ding nie en dadelik klaar die Heilige Gees my aan in my hart. Hy sê JC, wanneer iemand 'n lidmaat vorm teken of invul, teken hy op vir die weermag. Op skrif sê hy, maar ek submit wat hier aangaan, ek onderwerp myself en hiermee sê ek nou, ek steel. Ons geen plek waar 'n herder kan invloed hê en kyk en sê, oké, okay, dit gaan aan. Hoeveel van julle het al 'n woord by my gekry? Wie wat nie het nie, kom drink 'n koffie. Ha? Of sit voor en doen die hele tyd sulke snaakse goed. Iewers gaan ek jou sien. Familie. Familie is krag. Kom ek lees vir een of twee stukke. En ek sien lus nie. Kom ons gaan aan.
Oom Chris. wat voel oom kry oom by lewende woord? Net so skiet hy jyp uit. Daar is een eenheid hierso en ons is deel van hom. Daar is een eenheid en ons is deel van hom. Ek sê vanoggend vir tannie Aletta, ek hoop sy lewe nog 40 jaar of 50 jaar. Het ek gesê 30 jaar? Dankie tannie Aletta. Want sy is deel van die weermag. As daai tannie bid, hardloop die duivel. Sy bel my partykeer om sê sy vir my goed, soos ek het vir jou gebid vir dit en dit. Sy het geen clue, dit is wat hierdie week gebeur het nie, en ek sê dit ook nie vir altyd nie. Ek sê soos, jees tannie, fantasties. Dan stap ek weg en denk ek, Here, hoe hoor iemand u so duidelik? Ek, dit is soos awesome. Sy slaan die duivel voor hy vir my kyk. Hy kyk vir my, dan klap som van die kant af, en sy sê hy, hey. Sy verstaan dit. Sy verstaan. Wat het jy belewende woord gekry? Wat in die familie? Wat? Precies wat die naam sê, die woord het weer lewend geraak. Woord soos dit wat in die woord staan, dit woord het proef. Soos jy bid vir sy kry genees. Ja, jy sê vir die duivel, hy moet gaan, hy gaan. Awesome. My sienkie vroeg volgend op pad school toe. Ach, pad kerk toe. School toe. Kerk toe. Hy sê vir my papa, hy sê, hoekom kom allemaal nie na ons kerk toe nie? Hy sê, ek het een maaikie, hy bly net hier. Ons is die naaste kerk, hoekom kom hy nie? Sê ek van, man, ek dink ook allemaal moet hier wees, maar ek is prorel oor. Ek sê van Boeta, daar is een unieke iets wat liewe Jesus doen. Ons glo, as ons met die duivel nog praat, moet hy gaan. Nou probeer ek op sy vlak van verduidelik, nee. Sê van, ons glo dat jy vir siekes nog bid en Jesus genees hulle. Rarig. Ons glo dat ons as 'n gemeente word geroep om die evangelie te vat na die uithoeke van die wêreld toe, waar die Here ook al sê. Sê, en almal glo nie wat ons glo nie, my bil. Nou, daar klomp woord vraag van hulle kant af gekom, en sê van, nou kom daai kerk, en sê ek, nee, ons, daai kerk het liewe Jesus ook lief. Hulle glo nie wat ons glo nie. Verstaan jy dat daar iets uniek is? Hier is die ding, en dink het aan lewende woord, jy gaan verseker doodgaan nie, in jouself. Die type goed wat ons jou op uitdag op, waag ouens nie om van die kansel af te sê nie, want mense sal weghardloop. Traditionele mense. Hou dit kort. Is die liggie aan? Was die liggie aan? Het is regtig een familie en het is een absolute eenheid in hoe allemaal net inval en oop is vir wat geleer word en bekragtig word en opgerig word en elkeen neem of sy plek in hierdie battle en fight om. Amen. Sjela, hy is kul dat jylle voorsit, ek vir jylle is om achter toe te loop nie, so. Een sin van doelgerigtheid. Sin van doelgerigtheid, ek hou daarvan. Hou dit kort. Een plek waar jy nie net hoor en luister en sit nie, maar jy actually die geleentheid kry om dit prakties uit te voer. Amen. Maak het sin vir jou? Nou, my volgende stelling wat ek wil maak is, ek gaan dit al los, is dat eerste is woord kerk. Word kerk, word familie. Jy moet eerst een punt daarvan maak om familie te word hierso. En al wie jy dit doen is, dit help nie, ek sien jou een keer een maand, Afrikaners. Julle weet die stats op die Afrikaners as hulle kom een keer een maand kerk toe. Jy het een keuse, jy kan ieder deel van die stats van die land wees, van ons baie ander stats wat ook crazy is. Of jy kan die mold breek en sê, Here, maar ek is meer hierso, want ek wil opgerig word. Ek wil deel wees van die rigting waar ons ingaan. Elke sondag is rigtend ontgeen. Sondagoggende gee ek rigting aan wat ek voel die Here nou wil establish. In die wêreld, dis vir my baie keer interessant, dan my span spot my al, en sê hulle vir my, want ons is voor Amerika met tyd, nie? Die week na dit, of in die week, dan praat Bill Johnson oor dieselfde ding. As hulle soos, Bill het weer jou preke gaan kyk, en sê ek soos, ek weet. Ek het dan met hom 'n gesprekkie oor gehad en gesê, Bill, that's not nice. Get your own stuff.
Maar coöperatief is daar een vloei in die geestrealm van wat die Heere wil establish en beweeg. En ek sit rarig by die Heere oor elke preek en ek sê, Heere, praat met my. Gesels my, wat doen u richting ongeen? So jy kan nie bekostig om een keer in my kerk toe te kom nie, want dan gaan jy eindelijk nie weet wat in die geestrealm aangaan nie. Hoor gou kerk, elke Sondag werk ons kliphard om voor die Heere te le en om te soek, om te hoor van waarmee is jy besig. Dit gaan net vir jou, dit gaan nice wees as jy een keer in maand kom, maar as jy wragtig richting wil aangee, deel wil wees van die beweging van God in die wereld, moet jy gereeld hier wees om te hoor wat die Heere doen. En jy moet familie wees. Wat is familie? Familie is ons wat betrokken is, deel is, omgee, saam sien, saam loop, mekaar se rug het. Hier is die realiteit. Wie het al ooit een perfecte familie gesien? Nie eens meer op TV nie. Daar is nie een perfecte familie nie. Maar familie blijft familie. Familie blijft familie. Maak het sin, baie keer kyk ek na van julle en julle kyk na my en dan denk ons, hier, net ek kan hierdie familie lief hee. Jy moet oor die mentaliteit kom van perfecte familie, want dat is nie soeets nie. Maar jy moet besef, familie is familie en in die geestrealm staan ons saam. En dis vir die Heere belangrik dat ons familie is. Dis vir die Heere belangrik. Ek wil eens een bykie skrif in jou in, Chris, dit ok? Eerste woord familie, het ek gesê. Tweede, wanneer jy familie beplegging moet waar jy actually familie is, moet jy familie wees vir ander mense in die gemeente. Een ding wat ons vir ons sê is, hulle voel so geliefd as hulle instap. Hoekom? Want julle het mense lief. Ons het mense lief van leierskap af en julle het mense lief. Daar is niks wat my irriteer as ek in 'n kerk instap en niemand groet my, niemand druk my, niemand is lief vir my nie. Dan sê ek, wat noem julle hierdie kerk? Okay. Of as iemand bang is, jy vat sy plekkie. Trap ek nou van julle se tone. Maar julle is oud, ons verstaan. Ouer is allemaal, excuse, nie oud nie, ouer is allemaal. Net baie ervaring, fantastisch. Wat moet jy doen as iemand instap het om lief, trek hom in. Laat hom welkom voel. Laat hom familie voel. Want hier is die realiteit. Ons kan nie dit wat die Heere doen, wil doen en die geestrealm alleen doen nie ons te weermag nodig. So jy die ou langs jou nodig. Ek het jou nodig. Ek het jou nodig, jy het my nodig. En saam verwoes ons die planne van die vijand. Ek en Laurette gaan partykeer keer deur onsaglike diep water en ons sê dit vir mekaar. Want ons doen goed waar ons die vijand het aanvat en ons doen goed wat niemand anders bereid is om te doen nie. Daai vrou is 'n eister. 'N eister wat super skerp in die gees is. En een ding, ten spyte van ons kromgeit sê ons nooit nee vir die Here nie. As die Here iets sê, dan is ons soos, okay. Ons vat 'n oomblik om te bewe. Ons kyk vir mekaar en dink ons, hierdie gaan seermaak. Reg Here, let's do this. En dis die plek waar ek jy wil kry as familie, waar jy nie meer nee sê vir die stem van die Here nie, maar bereid is om jou, dat hy jou vat waar hy jou wil vat. Dat hy doen wat hy wil hê jy moet doen. En weet jy wat, in dit maak ons jou sterk. In dit sê ons vir, is ok, vir jou trane af, piek rap. Is ok, tel jou kruis vir jou op, vat die klappe. Ek onthou toe ons vir Ben aanneem, of ons eindelijk een veiligheidshuis neem, en toe ek die dokumentasie teken, ek sit daar, die eerste twee weke sit ek in die aand en huil by die Here. Letterlik, wat ek in die aande sit, dan sê ek soos, ek voel die eerste keer in my leven, ek koop nie. Ek kom daar die gang het soos my gemakkelike plek geraak, want dan huil liebe, dan dit. Ek is nog altijd soos, ek gaan maar sit en slaap, want lees, werk in afgeval nie.
En die Here kon komen en hij kon totaal net weer afbreken op een volgende vlak. Maar weet jullie hoeveel ouders van jullie pitch ons huis op en maak ons sterk? Dis waar familie gaan. Hoekom is familie voor God belangrijk? Gaan eerst en ek gaan so'n bietjie rustig beginnen en dan gaan ons die petrol trap. Blijf maar eerst in Johannes 1 toe. Oggend is baie eenvoudig. Al wat ek wil hê jy moet weet is, jy moet familie raak en dan moet jy familie wees. Familie raak, familie wees, dis eenvoudig. Want uit daai plek uit is wat? Krag. Uit daai plek uit is? O, Here, help hulle. Uit daai plek uit is krag. Johannes 1 11 Ek gaan dit weer sê, so baie keer jou grootste deurbraak is om net op 'n plek te kom wat jy nie meer nee vir die Here sê nie. Hoor gou mooi. Elke groot ding wat ek vir die Here gebid het hierdie jaar het so ver waar geword. Niks het die Here weerhou van my nie. En ek praat van groot goed wat ek voor die Here gesit en gesê het, Here, ek vertrou U vir 'n ander voertuig. Ek vertrou U vir dit. En van die goed is nie eens great goed. Dit is nie eens nodig om te hê nie. Dit is nie eens nodig. Ek meen, wie dink is nodig om 'n Harley te hê? Steek jou hand op. Dit sal jou nou wees, dit sal jou nou wees, dit sal jou. Die res van julle, jy het nie die gap geslaan nie. En ek het gebid daaroor en die Here het voorsien. Bo natuurlik. Ek weet nog steeds hoe dit gebeur het nie. O, nou is julle stil. Ryk pastoor. Ja, ek is. Want die Here voorsien. Jou mentaliteit oor die Here is jou eie probleem. My mentaliteit is, Here, wat soek U? Wat is die prys? Neem 'n kind aan. Okay. Begin 'n huis waar hulle kinders voor jou deur kan neersit en jy vat hulle. Okay. Nog iets, Here, begin nog 'n gemeente. Okay. Nog iets, Here, begin 'n jeugmaatskappy vir die land gaan vat. Okay. Nog iets, Here, plant kerke in Malawi, begin met Zambië. Ek wil iets doen. Okay. Liefies, raai wat die Here gesê het. Bang, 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 bang. Jy weet, dit gaan baie kos. Ja. Wat voel jy? Okay. En dan maak die hemel oop oor jou en wat jy die Here voor vertrou, kom in plek. Ag, kom aan kerk. Ek is verragtig nie een van daai prosperity teachers vir die hele tyd sê die Here wil vir jou die volgende wildsplaas gee wat op die mark kom nie. As dit gebeur, nooi my. Wat ek wel vir jou sê, uit 'n plek van gehoorsaamheid, uit 'n plek van obedience, ek sit een hand by die Here en ek gaan nie vir julle sê waar dit was nie, want dan sê julle almal weer soos pastoor. Ek sit by die Here en in my droom wys die Here vir my iets wat ek oor gebid het. Hy sê soek jy dit regtig? Jy weet dit is nie nodig nie. Dit is nie. Hy sê vir soek jy dit. Ek sê, dit sal so cool wees. Binne 3 dae kom my ding in vervulling. Pa, pa, pa. En ek sê, ek sal bang om vir iets te bid, want het gaan gebeur. Ek het dalk nie meer plek oor by my. Hoor het ek sê? Die geheim is, gaan net dood. En laat toe dat die Here waaragtig doen wat hy wil doen in jou leven. En die hemel sal oop wees oor jou. Die hemel sal oop wees oor jou. Dit gaan so goed met my. Hoor my gou, op alle vlakke, dat ek bang is om vir jou te sê, goed gaan met my, want jy sal jaloers raak. Dit gaan regtig goed met my. Maar ek en my vrou sê nie nee vir die Here nie, maak nie saak wat gebeur nie. En hier is my vraag, is jy bereid om dit te doen, ja of nee? Daar's baie van ons wat dit preek, daar's baie van ons wat dit sê, daar's baie van ons wat dit proklameer, maar wanneer die tekkie die teer slaan, is jy bereid om te sê, ja Here, familie, is glad nie deel van my preekie, daar is verniet, moet nie waar nie. Kom, ons gaan dan aan die volgende deel toe. Familie is krag. 1 Johannes 11, hoor gou hier.
En hij het naar zijn eiendom gekomen, en zijn eie mens het om niet aangeneem nie, maar allemaal wat om aangeneem het, aan hulle het hij mag gegee om kinders van. Jij was geboren in familie in. Hoe kom je weggegaan van dit? Hoor my gauw. Jij was geboren in een mentaliteit in van wat? Geestelijke familie. Dit was bij God niet onderhandelbaar. Nie. Hoor my gauw. Dit was bij God niet onderhandelbaar dat jij familie sal wees nie, want al baie van zijn terminologie praat uit wat uit. Familie, kind, my seuns, my dochters, hij praat oor kerk, hij praat oor familie, hij praat oor deel wees. Volgende stuk wat ek wil hier met somme blaai natuur, so, en hier ook het interessant, Matteus 12, vers 50. Hoekom hamer ek so oor familie? Het gaan nie oor my nie, het gaan oor jou. Het gaan oor dat wanneer jy deel is, kan God oprig, hy kan deponeer, hy kan establish, maar hy kan ook wegvat wat nie van hom is nie. Maar wanneer jy nie deel is nie, kan jy baie keer gelei word deur jou emoties en niemand hou jou accountable vir dit nie. Jy sta al eilandjie op jou eie, en wat jy besluit is reg, maar hier kan ons die waarheid vir jou bring, inspraak hê, inbou, en jy kan die man en vrou van God word wat hy vir jou het. Jy kan in die huis groot word. En dis wat ek glo die Here wil doen. Vers 50, hoor hierso. Ek is amper daar. Want elkeen wat die wil doen van my vader wat in die hemel is, die is my broers en sisters en moeders. Nou 49 praat Jesus oor interessante ding, toe hy gekruisig is, en hy steek sy hand oor sy disciples uit en sê, daar is my moeder en my broers. So Jesus kom en hoor gemooi, jy moet besef, in die Bybel het ons gereeld 'n onderskeid tussen fysische familie en geestelike familie. Daar is 'n onderskeid. Ek wil hier met verstaan, ek gaan nie praat oor fysische familie nie, fysische familie is tussen jou en die Here. Maar die Here kom wel en hy sê, daar is my ma, daar is my broer, maar hy sê, die wat my wil doen, hulle is wat? My broers, my sisters. Hierdie ouwens hier, wat die Here soek, wat sy wil doen, hulle is wat? Jou? Broers en sisters. Dis die realiteit wat die Here sê, hy sê, dis familie, broer, sister. Dis die ouwens wat jy nou moet kijken. En ons gaan nou rond ingaan. Dis die ouwens som met wie jy moet stem, moet toemaak, moet omgeef voor. Nou, ek vertrou die Here om geestelike familie na 'n tolle nieuwe vlakte te vat. Want hoekom, hoe nader ons aan mekaar kom, hoe nader ons kan staan, teen mekaar se rug kan staan, en die Here kan vertrou, hoe groter goed kan die Here doen? Come on, kerk, hoor my vandag. Kerk is nie 'n plek wat jy net besoek op 'n Sondag, lekker voel in huis toe gaan nie, val nie. Kerk is 'n plek waar jy kom, jy is deel van hierdie familie, jy voel die goed en die sleg saam. Dis is Aletta vra vir my gereeld, so wat het daai dag gebeur? En sê ek vir ons het sommer boere gebid, vir die moord wat plaasgevind het in die geestelike ruimte. Sy sê, Jesus was rof in die geestelike ruimte. Sy voel wat ek deurgaan, hoekom? Sy is familie. Partykeer sal ek van julle net bel en sê, weet jy wat, ek dink al 3 dae aan jou, jy is net op my hart, wat gaan aan? Verstaan jy familie? En jy sê, ah, oh, dit gaan aan, en ek sê, oké, okay, kom ek bid vir jou, die Here sê profeties dit, kom ons maak jy nie toe in die gees, of kom net in, dat ons net hierdie ding saam met jou vaat. Dis wat familie veronderstel is om te wees. Sien iets van julle wat sy kopie so bykie krrr. Dis my sienkie Janko, as ek ietsie sê, yes, ek weet nie hoe die Here so intelligente ekkie so klein. Ek sal iets sê, as hulle vir my sê, pa, hoe werk 'n kar? Van vorentoe en agtertoe, verduidelik iets vir my, wat, hoe, daai ratte, hoe, verduidelik my, wat gebeur binnenkant in, en as ek sê,
Papa gaan reël dat jy en Frank een koffiekie drink. En praat oor al hierdie great goed wat jy... Julle lyk nou so, verstaan ons, praat oor familie en jou kop gaan so trrrr. O, Sheree en Andrei, net so terwyl julle daar sit en mekaar so styf vashou. Janko het 'n droom gehad gisterand oor julle. En in die droom het julle in 'n kar gery en die kar het oor grond gery en oor gras en oor so van die pad af en wat ek net gevoel het in dit is dat dit wat nou rondom julle gebeur, probeer die kar op die pad hou. OK? Want die vand probeer julle van die pad af stoot en nie dat julle totaal skeef gaan gaan nie. Hy probeer net druk om julle letterlik die pad oor die kar te kry. So ek wil dit sê voor ek vergeet. Familie, nee. Nou hierdie is 'n cool een. Psalm 133, blaai vir my sien toe. So wat voel ek gaan die Here vandag doen? Hy gaan vir jou al die mooi skriffies gee, jou hart gaan uiteindelik ooreed word, jy gaan oor jouself kom, jy gaan die na-lidmaat vorms invul, die wat nog nie het nie, jy gaan deel van die familie raak, jy gaan meer kerk toe kom, maar wat ek voel die Here vir oggend gaan doen is, die Here gaan vir oggend koöperatief, gaan ons klomp goeders bid, in die gees, en ons gaan saam as familie staan, en die Here gaan het losmaak oor jou, as deel van familie. Psalm 133, kom ons gaan sien toe. Sjilaldo, ek is so blij vir julle. Kyk, jy moet wragtige woord van die Here af vir jou mee te wees. Want ek dink regtig baie keer doen die Here goed wat jou totaal skud en ruk en uitdaag. Hierdie is my een van die mooiste verse oor familie. 'N bedevaarslied van Dawid. Kyk hoe goed en hoe lieflik, nou goed en lieflik is goed en lieflik. Hoe goed en hoe lieflik is dit dat broers ook saam woon. Hy praat spesifiek, die skrywer praat hier oor saam woon, hy praat oor familie, hy praat oor dieselfde huis, hy praat oor kerk. En ek wil hê jy moet dit hoor hierso. Dit is so eerste sê hy, lieflik goed en eenheid. Hy praat oor saam woon, hy praat oor 'n eenheid, hy praat oor wanneer ons sê, ons voel die Here wil dit doen, is almal soos, ons back jou. Of ons bid vir jou, of ons back jou met finance, of ons gaan som. Maak het sin, daar is 'n plek vir ons, as 'n vuist by mekaar kom. Ok, vat gee jou hand. Ok, wat jy moet doen is, slaan jou langs jou, nie hard nie. Ok, as mamma jou kwaad maak, en jy mag nooit jou vrou slaan nie, is dit jou kans. Vat jou hand, kom in eenheid, slaan die ou nou langs jou, massiewe krag release, wanneer ons saamkom. Wat doen julle agterste klomp? Maak jou vuis en tik die ou langs jou. Ek het ook altyd agter in die klas gesit, ek weet wat julle doen. Dis gewoonlik die ouens wat agter sit, nê? Ek joke net, dis 'n grappie. Eenheid. Uit 'n plek van eenheid uit kan ons die vyand verwoes. Uit 'n plek van, wat is daai eenheid vir my? Daai eenheid is eenvoudig. Dit wat die Here met my en Laurette sê, trek julle rond om dit in ons beweeg saam. Non-negotiable. Dis great as jy jou eie idee het in kerk, as jy kom en jy sê, JC, ek voel die Here roep ons om vir die honde in India kos te gee. Gaan ek vir jou sê, fantasties, ek voel nie dieselfde nie, begin dan jou eie ministry rondom dit. Maar as jy kom en jy sê, Jace, yes, ek hoor wat ons doen in Malawi, ek voel die Here roep my om pa te staan vir 100.000 Bybels volgende jaar, kan ek het doen namens jou? Wat is dit? Is dit deel van ons visie, ja of nee? Ja, om ouens wat nog nooit 'n Bybel te kom besit het in 'n land te gee, en daai is wat? Jy is deel van die vuis wat slaan, jy is deel van die salwing wat afloop. Hoor verder wat sê, dit is soos 'n kosbare olie op die hoof, wat afloop op die baard van 'n Aaron, wat afloop op die soem van sy klere. Waarvan, wat is olie, die verteenwoordiging van olie in die Bybel? Salwing. Dis my baie interessant om te sien, as ouens saam met ons sien, saam met ons loop, hulle surf hier, hulle is deel van wat ons doen, dis asof die Here hulle so oprig.
Die salving op ons vloeit oor hulle. En hulle word van kracht tot kracht gevat, baie vinnig. Wie is al langer as 3 jaar hier by ons? Wie is al langer as 2 jaar hier so? Wie is al langer as 1 jaar hier so? As ek deur die gehoor kyk, hande wat opgaan, kan ek na elkeen kyk en sien, julle koop in, julle is deel. Hoe die Here jou opgerig in 2 jaar? Massive, jy is 'n ander mens, man. Waar is huister? Jy moet ons sien op 'n uitreik. Ek toe met vashou en sê, oh, wacht net een bykie, rustig, papa, rustig nou, rustig, word rustig vir papa. As hy in een bos in hartloop, kom allemaal tot bekering. Maar verstaan jy die salving wat afvloei in familie wees, inkoop, saam stap, deel het, saam die prijs betaal. Hoor het sy volgende, dit is soos die dou van Hermon, wat neerdal op die berg van Sion. Want daar gebied die Here die seën, die lewe tot in ewigheid. Hy sê, God seën eenheid. God seën eenheid. En meer as enigiets anders te vertrou die Here, laat dit wat die Here hier doen, jou deel sal wees. Dit wat die Here op my en Laurette se lewe doen, jou deel sal wees. Volgende beginsel. Galasiërs, gaan gaf my sien toe. Galasiërs 6. Nou is die realiteit, nie? Ok. Ek sal vrijdagoggend daaroor praat. Kom, ons gaan nie daar nie. Ek sal die manne maar uitdaag. Laat ons nie moeg word om goed te doen nie. Want op die regte tyd sal ons mooi as ons nie verslap nie. Kyk, hier is nie 'n offergawe skrifie nou nie. Luister klaar. Laat ons dan terwyl ons 'n geleentheid het aan almal goed doen, maar die meeste aan die huisgenote van die geloof. Wat sê die skrywer hier? Hy sê jy het 'n geleentheid om goed te wees vir wie? Kerk, huis. Familie. Ek sê meer skrif as dit soek nie. En Paulus sê, van alles verwag ek een ding, dat jy goed sal wees, bo alles vir hierdie klomp familie wat rondom jou sit. Was jy al goed vir iemand hierdie jaar? In die kerk? Huisgenote van die Here, was jy al goed vir iemand? Daar is 'n irriterende parasiet in die Kaap. Met die naam Me, Myself and I en die mense se ontweek groot geword het, dis my klikkie daai. Dis 'n ding wat my irriteer. Vir wie was dit moeilik toe hulle Kaap toe gekom het om mense te ontmoet wat jou actually net nooi vir 'n braai? Wat's op met dit? Tot in kerk is almal sê kon daar toe Kaap toe gekom en toe besoek ek 'n paar kerke om net te kyk wat aangaan, dan stap jy in, dan groet niemand jou nie. Inteendeel, almal hou plekke en jy sê, okay, waar moet ek sit? Jy praat met iemand by die skool, in Pretoria werk het so, ek praat met jou vanmiddag, braai ons. Hier praat jy 10 jaar met die ou, of ek en Laurette is al 5, hoe lang is ek en Laurette al by Klein Versandekraal? 5 jaar. Gaan ons nou vir 5 jaar, 6 jaar, dis rarig lang. Ons het nou funksie by die skool gehad, het was dan die koffie nie, die dog ek mag en gaf my maak in een van hulle se kantore, ek sal lang genoeg daar, maar ek het nie. Wat ek net sê is, ons het, dis asof hier so, mense so in hulle wêreldjies vasgevang is, dat enige ou wat van buite afkom, is wat? Is 'n outsider. Jy praat snaaks, man, jy kom seker van daai kant af.
Dis van die duivel af, hoor my nou. Me, myself en I, jou wereldkie, breek die ding, man. Nooi die ou langs jou vandag sommer vir 'n braai en sê van, weet jy wat, nee, stel dat hierdie ding doodgaan in die Kaap en ons sal dit wees. Mense wil familie wees. En as jy sê, me, myself en I, ek was in die bekende skool en ek en die skool ouens kom nog net by mekaar altyd. Elke middag. Ons het niks meer om oor te praat nie, maar ons praat nog oor die skool waar ons 'n rappie 3 gedruk het. Jy sê ek het amper name genoem, ek sal nie. Ons plant 'n gemeente in die Parel, so ek moet regtig baie versigtig wees oor wat ek oral sê. Jou lewe is klein, dit gaan nooit groter word tot jy nie familie word en almal innooi om ook familie te wees nie. Die Here wil 'n weermag oprig. Ag, ek het so drukkie oor, so ek gaan aangaan. Ek ry op 'n stadium na Titus toe en ons is by Titus 'n paar jaar terug, seens van leer ons in Malawi, baie dankie vir daai wysheid. Malawi. En na een krusy, toe gaan sy baba dogtertjie dood. Sy is gebore en ek het nogal gery om haar te gaan op by die hospitaal en direk na die krusy, toe gaan sy dogtertjie dood. En nou is ek hulle Mosambiek, nou wie, die ouens wat altyd terugry, julle ry nie Mosambiek deur nie, julle ry ander kant toe. Nou Mosambiek is ver van Malawi af, jy, dis amper, dink amper 400 km tot daai grens of iets. En toe ek daar stop, toe bel Titus my en sê, my daughter just died, what now? Yes, ons het al 'n prys betaal aan daai kant. Ek sê vir hom, ek kry die hele span by mekaar, ek sê vir hulle, wel, hier is die verrassing, jy het verlof maandag, want ons gaan terug. Bel jou baas, sê vir hom om verskoning, sê vir hom wat jy ook al wil, ons gaan terug. Hierdie kind sal uit die dood uit opstaan in Jesus naam. Ek sê vir hulle, jy nie saam met my stem nie, en jy is nie, as jy nie voel, dat jy geloof hier al voor nie, dan boek ek jou in die hotel en ek gaan op my eie, but this will happen. Ek draai terug, vuur en vlam, en ek ry 'n hele dag terug, kom by Titus in die village, en ek kry hom onder by die pad, ek sê, come, let's go and pray for your child, hy sê vir my, sir, the chief has decided to bury my child, and you're not allowed to pray for her, otherwise they will stone you. So ek sê, ek is nooit bang vir 'n paar klippies nie, man. En ek voel toe die Here sê vir my, moenie, jy gaan die kultuur in die area, sal jy respek verloor. Ek ry terug, ek bid sommer Titus se vrou vir al die pyn en weet sy is toe ook sommer siek van die geboorte nog en ek bid vir hom. Toe ek omdraai, toe gryp hy my, sê vir my, now I know that you love me. Die grootste wonderwerk wat kon gebeur, het gebeur net omdat ek omgedraai het. Titus trek op, ek dink Frank het nou vir my terecht gewys, ek dink ons trek op 17 gemeentes, nie 20 nie. Maar bottom line is net, daar is daar wat in die kos het nie, maar het trek om deur, hoekom? Now I know that you love me. Daar is daar wat hy met loop, 6, 7, 8, 9, 10 kilometer deur die bos met hy loop, om 'n plakkaart op te sit vir 'n krusyd, but now I know that you love me. As mense nie eers weet, jy het hulle lief nie, gaan hulle nie deel wees van jou weermag en baklei saam met jou nie. Amen. Ek het nog sy twee skrifte wat ek wil vastmaak. Johannes 13, af my sien toe. Kom, ek gee jou kans om tot al te kom. Yes, ek laf sondag, ha? Ek laf kerk, dit is my hoogtepunt van die week. Ek reg, is net ek in afval. Dit is awesome om te weet, jy doen iets wat jy voorgeroep is. I love it. Hoor gou, 'n nuwe gebod gee ek julle, dat julle mekaar moet lief hê, soos ek julle lief gehad het, moet julle ook mekaar lief hê. Hieraan, sê vir jou langs jou, hieraan, sal mense weet dat ons sy disippels is.
Liefde, kerk, ek het dit nou nie gelees nie, maar kom ek lees in geval. Hieraan sal almal, as kies, almal, weet dat julle my disciples is. As julle liefde onder mekaar het. Liefde onder mekaar? Nee, jy moet dit sê het. Jy moet sê soos Pretoria, het. Dit is 'n bietjie plein en plat wees, nie? Nie het nie, het. Dis nie, o ja, Pretoria is hat. Nee, is nie hat nie. Dis whatever. Ons is 'n familie. Het. Ek gaan vir my kerk. Uit 'n plek van eenheid is daar 'n plek van liefde. En die Here sê baie eenvoudig. Hy sê hierin sal die wêreld weet dat julle wat is. Kerk. Kerk. Familie. Julle liefde vir mekaar. Liefde vir mekaar het. So daar's ouens wat nie liefde vir mekaar het nie. Ek kry hierdie week 'n boodskap van een van ons ouens wat in ICU lê. My nooit laat weet nie, hy het nie die vrymoedigheid gehad om iemand te vertel nie. Eerste trap ek hom uit. Nooit uit ICU uitkom. Ek sê vir hom, "Wat het jy gedink?" Maar hy praat hy sag, want hy is regtig siek. Ek sê vir hom, hoekom het jy my nie gebel nie? Toe dit rof gegaan het, hoekom het jy nie die telefoon opgetel en een van ons gebel nie, ons kon jou kom help het, ten minste net met kos. Hieruit sal mense weet dat jy my familie is. Ons familie is, ons liefde vir mekaar. Ek het die opdrag gegee van die persoon wat die naaste aan hom bly en vir hom sê, jy irriteer hom elke dag. Hy moet seker ook vir jou wat daar uitkom. Maar jy kyk dat hy okay is, tot hy okay is. Dis familie, dis wat veronderstel is om te doen. Eerste Konings 8, 18 en 19, ek het dit nou gelees. Dis die stuk wat ek nou net vir jou gelees het rondom, 'n hart om wat te doen. Die Here se huis te bou. Uit familie uit, bou ons almal saam. Ek kan nie alleen bou nie, jy moet saam bou. Ek sit op 'n stadium by die Here en ek sê, Here, hoe gaan ons die parel doen? Hoe gaan ons dit doen? En gewoonlik sal ek groot besigheidsouens bel wat ek ken, wat nie eens in ons gemeente is nie, wat vriende van my reg oor die wêreld is. En sal ek vir hulle sê, luister, eers die Here het my gepraat, hierdie stoele was jy nog nie hier nie, en ons gemeente was baie klein. Ek het een nou gebel, het al die stoele gegee. Ek onthou nog daai dag, want wie onthou daai dag dat ons stoele nodig gehad het? Ons sit daar agter ons sê ons het stoele nodig. Ons het net 200 stoele, ons het stoele nodig. So ietsie. Ek stap vorentoe verhoog toe en ek kom lê plat op my gesig voor die Here. Ek sê Here, come on. Come on. Ek het stoele nodig. Ek voel die Here sê vir my, hoeveel soek jy? Ek sê nog 200. Ek dink dit gaan okay wees. 250, ek kan nie onthou nie. Die Elisha is baie beter met dit. Ek het 2 sekondes met die Here gepraat, of 'n minuut, hier kom 'n oproep in. Ou bel my van Pretoria af, hy sê, hey Jay, so gaan dit. Ek sê, fantasties, hy sê vir my, ek het nou net 'n transaksie gedoen, en ek het baie geld wat ek moet saai. Jy weet ook nie wat ek kan doen om jy nie, het jy nie ook iets wat aangaan, ek sê, ek sê, stoele. Ek sit by die Here sê die keer vir my, ek het vir jou familie gegee wat moet saambou, dis nie meer iemand anders se verantwoordelikheid nie. Uit 'n familie uit bou ons saam. Want het moet elkeen van ons iets kos. Daar kan jy 'n halwe stoel bekostig. Trek die stiker in die helfte, plak hom daar en sê, I've got this. Ons bou saam, kerk. As ons die Here vertrou vir dit wat uniek is wat hy doen, en veermag wat hy oprig, en ons wil die hele Kaap vat vir die Here, moet ons allemaal saam bou. En hier is die realiteit, ek wil het vir jou sê. Die dag as ek klaar maak by Lewende Woord Durban wil, het ek geteken, dit is opgeteken, dat ek stap weg met niks nie. Ek vra jy nie my stoel te gee, maar dit enig my stoel gaan word nie. Ek stap weg met nie 'n cent, vir dit waarvoor ek die Here vertrou het nie. Inteendeel, ek vat waarom ek gekom het, my klere. So syfer uit die plek uit van Here, U is God en ons is 'n familie.
En ons het een visie van een weermacht waar die koninkrijk van God stamp. Amen. Uit familie, uit mijn volgende punt is bou ons som. Ek het veel gelees. Laaste ene, hier is hier is cool. Okay, ek het radig hiervan gehou. Filippense 1 vers 3. Sê vir jou langs jy nou wakker word, jy gaan mis. Die ouens wat laat wakker gebly het gestrond vir die rappie. My hart is seer som met jou. Nee, daar was die rappie nie. Nothing happened. Net van een kant af gekom. Okay, kom oor dit. Hoor gaan wat sê Paulus. Nou ek wil hê jy moet iets verstaan van familie en van weermag. Hoor dit sê hyso. Ek dank my God elke maal as ek aan julle dink. So hy sê wat? Hy sê hierdie spesifieke gemeente, hy sê ek dink aan julle. Hy sê ek dank God as ek aan julle dink. Nou, dit geef ons een indikasie dat Paulus nie daar was nie. Amen, ek wil jy moet verstaan. Paulus was nie self die hele tyd by hierdie gemeente nie. Maar hoor wat gebeur. Jy kan nie altyd saam iets doen nie. Amen. Want jy werk dalk vir 'n baas wat sê, nee, jy kan nie verlof kry nie. In jou hart voel jy, maar ek wil hierdie weermag saam beweeg altyd. Maar jy kan nie noodwendig altyd saam gaan nie, en dis oké. Okay. Dis nie oké okay nie, maar dis oké. Okay. Van nou. Ek bid altyd in al my gebede vir julle allemaal met hy is opgewonde oor hulle. Kyk vir my kerk, jy maak my opgewonde. Jy maak my opgewonde. As ek dink aan jou raak ek opgewonde. As ek dink aan wat die Here met jou doen en wat is die grootste joy in my hart? Jy wat in dit in loop wat die Here vir jou het. Sal. As ek sien hoe jy jou leven neerlê vir die Here en jy stap in wat die Here vir jou het, lê ek in die aand letterlik in my bed en is 'n bietjie creepy, ja, ek dink aan jou in die aand in my bed. Ek lê dan en ek dink, "Ah, so cool wat jy besig is mooi ou. Ah. Dis so cool, Here." En ek gaan slaap met 'n glimlag. Ek sê, "Here het so goed gedoen." Yes, het so goed gedoen met hom. Ek onthou waar hy was en waar hy nou is, dit is net so cool. Kijk, dit is die joy wat ek in my hart het, as ek aan julle dink. My vrou weet het, ek sukkel om op vakantie te gaan. Dit is ook nie 'n goeie voorbeeld nie. Want ek mis julle. Ek mis om te bedien en by julle harte uit te kom en iets in jou leven te beteken. As ek op vakantie gaan, as hulle reeds is, kom dan net oor jou kerk, asseblief. Ons bid eendag vir ons gesin en ek het regtig al beter geraak, so my vrou weet dit ook. Ek bid eendag vir my gesin en toe ek begin sê ek, Here, dankie vir die kerk en wat jy sê, dit is nie wat ons nou bid nie, ons bid vir die gesin. Ag, ek dink iets van hierdie mense wat sê, prys die Here, ek is nie met jou getroud nie. Ja, die Here het iemand spesiaals gestuur. Ok, hoor hierso, wat sê Paulus? Hy sê die volgende, ek dank my God elke maal as ek aan julle dink, en ek bid altyd in al my gebede vir julle allemaal met blydskap oor julle gemeenskap aan die evangelie. Nou, as jy het in Engels lees, sê dit die volgende, dit sê wat? Okay, dit praat oor, ek wil gaan vinnig dink wat is die Engelse woord daar. Wie dit daar in Engels? Dit praat oor 'n vennootskap. Partnership is die woord wat ek soek, excuse. Daar val my Engels plat, partnership. Nou hier is die stelling wat ek wil maak is, jy is in partnership met ons hele gemeente, wanneer jy saamloop. Sê vir jou langs jou, baie geluk. 13.000 mense het Jesus aangeneem deur jou hierdie jaar. Jy het fantasties gedoen. Sê vir jou langs jou, baie geluk. Baie nuwe kerke het opgestaan. Jou ou kerkplantertjie. Jy doen fantasties. Sê vrou langs jou, ek het gehoor wat jy volgende jaar gaan doen. Dit gaan groot wees.
Ek hoor jy sê duisende gaan Jesus aanneem. Ek hoor jy sê jy plant 'n nuwe gemeente in die Parel. Jou eister. Dit is iemand jy nie weet nie. Ek het gehoor jy begin 'n jeugmaatskappy. Hoe het jy op dit gekom? Sê vir jou langs jou. Nee nee, guys, kom gaan stadig. Ek het gehoor jy plant 'n jeugmaatskappy. Dit gaan die wêreld omkeer. Dis hoe Paulus dit verduidelik, kerk. Jy kan partykeer net jou tiende gee want jy werk te veel of jy het net nie tyd nie. Jy kan partykeer net bid. Partykeer gaan jy dis soos 'n spies. Iemand moet die spies gooi, maar iemand moet die punt wees, maar iemand moet betaal vir die spies. Maak dit sin? Ek het glad nie vir Tannie Aletta op 'n uitreik nodig nie. Ja, ek bedoel dit nie lelik nie. Ek het al gebeure nodig. Ek het nodig dat sy 'n dinamiese groep wat ek onthou daai eendag vir daai hekse ons so aangeval het of wat hulle ook al is, daai Singomas hekse / snaakse oudjies. Met hulle spiese en met hulle alles. Toe ek vir my gebedsspan deurgee, ouma toe hardloop hulle. Ha, onthou oom Chris het. Oom Chris kom by my nou, plaas ek die manne so oralste en ek sê vir hulle, okay, julle kyk vir wat aankom. En ek plaas die girls tussen die kinders, ek sê ek kyk vir julle vir wat aankom. In die volgende oomblik te voel jy, pa, daar breek het. En ek sê vir hom, Chris, dit het gebreek. Onthou hom, ek het oomblik in die donker gestaan, sê ek vir hom, voel hom is weg. That's family. Ha? Onthou jy het jy altyd jou groter boetie gaan roep het, boetie, daai ou boelie, maar sê hom uitsort. Ek het 'n groter sissie gehad. Jamine. Ek onthou eendag die boelie daar iemand my, te stap my sissie en sê vir my, hey, hey, raak vir my boetie, ek slaan jou tande uit, verstaan jy my? Ha? Sy is 'n feisty enetjie gewees, maar in elk geval, sy is nog steeds sy lewe. Hallo Jamine. Maar in elk geval, familie, geestelike familie, dis waar dit gaan. Amen, maak dit sin vir julle. Kan ek nog een skrif met julle deel wat ek dink cool is, oor familie? Hebreërs 13 vers 17. Ek hoop ek het dit nou reg geskryf. Is nie op die bord nie. Die voorsangers kan opkom. Klink dit funny? Kom vorentoe. Voorsangers, voorgangers. Okay, hoor gee hierdie stuk. Wees gehoorsaam aan julle voorgangers. Okay. En onderdanig. Nou daai woord is 'n vloekwoord in ons kultuur, ek weet dit, maar luister maar net klaar. Want hulle waak vir julle siele as diegene wat rekenskap moet gee, sodat hulle dit moet met blydskap kan doen en nie alsigtend nie. Want dit is vir julle nie nuttig nie. Ek het jy wat geen idee het wat al gestaan het, maar ek het ookie gevat, maar bottom line wat het sê is, het sê die Here het ouens gesit wat voorgaan. Ek en Lauret stap voor en dan die leiers agter ons aan, en dan julle. Hy sê hierso, maak dit vir hulle maklik. So maklik as moontlik, want hulle moet rekenskap gee van wat? Jou siel. Nou sien ek jou een keer 'n maand, een keer in 2 maande, of dalk net op 'n begrafnis, wat nie baie hier gebeur nie, prys die Here. OK. Hoe kan ek verantwoordelik wees vir wat? Jou siel. Iemand kom nou dag en sê vir my, ek gaan weg van julle af, ek gaan sien dit. Sê, great stuff, verstaan jy dat ek dan nie meer verantwoordelik is vir jou nie? Verstaan ons dit? Ja, dankie Here. Maar wanneer jy hier is, wanneer jy 'n lidmaat is, dit moet vormpie, jy teken jy sê ek is deel hiervan. Wanneer jy saamstap en betrokke is, wanneer jy voor my sit en my kom sien, ek is verantwoordelik om by die Here te hoor en ek gaan enig rekenskap gee vir elkeen van julle. No pressure. Big match temperament is. Verstaan jy die druk in die gees? Verstaan jy dat my gesin partykeer knak onder dit? Ek en my vrou sal partykeer sit, dan sal ons albei voel
Daar is iets in die geest nie lekker nie. Ons sal ongemakkelijk wees, as ons geest, ons weet nie wat aangaan, het voel of die hel op ons is. Dit is als gevolg van julle. Dan begin ons intree vir julle, of ons begin bid vir dit aangaan in die geest. En sê vir ons gebedspan, bid nou, ons weet nie wie die moeilikheid is nie, maar iemand is bezig om droog te maak, of iets gaan aan, en dan skielik voel ons dit lig. Verstaan jy die massieve verantwoordelikheid wat ons het, maar verstaan jy dat jy deel moet wees, hier moet wees, saam moet stap, en het vir my so makkelijk as moontlik moet maak. Familie moet wees, want dan kan ek het doen. En Chris verjaar na die dag, en die Heere wys my, hoe hy 'n chief in die gees raak. Die Heere wys my, hoe hy berge gaan skuif, deur een keer met hy te praat. In die verlede het hy gepraat, en het het stadig geskuif, en ek sien hier die gesag waar hy opstaan, en hy sê, wow, in Jesus naam, het skuif. Moet ons asseblief nie plan met gebed nie, ek het hulle nodig, nou, nie, sien toe gaan. Maar verstaan jy, ek waak oor sy siel, ek hou wag oor sy siel, en ek moet constant by die Heere kan sien, waar hy is en wat met hom aangaan, maar ek ken hom Chris, want hy is betrokke, hy is familie, hy stap saam. Amen. Daai hoogte nood, kom ons staan.